My ma het dit net in my rugsak ingegooi of in my kosblik en dan gaan ek vir die dag. Maak nie my dink dat ek drink water nie. Ek hoop dit het gehelp dat julle weet dat julle kinders kan voer, nie vir hulle gaskoeldrank gee nie. Of baie min gaskoeldrank. Ja, die goed is goedkoop, maar eers na 10 jaar hier, ons het almal baie gewig opgetel. Ek kan 'n hele episode daaroor maak, oor die kos en die bestanddele wat in die kos ingaan en hoekom dit veral 'n invloed op ons Suid-Afrikaners het. Maar een van die goed is gaskoeldranke. So gaan soek die drink sachets in jou local kruideniersware. Hulle is bekostigbaar. Hulle hou lank, daar's 10 stokkies hierin. Dis 10, soos hulle sê, 10 packets, 10 on the go packets. Hulle is ook baie handig. Jy gooi hom in die handsak of jy sit 'n paar in die kar. So as jy ry dan en jy die waterbotteltjies, gooi hom net in, maak toe en skud hom. Dit het ons baie lank uitgefigure om goed te kry wat vir ons werk. En die ander ding is, dan koop hulle nie koeldrank by die skool nie, want ek weet nie van julle skole nie, maar die koeldranke hier is ongelooflik duur.